Kijk. Goed, so hulle sê vir jou, hierso het jy 'n solenoïd en jy beweeg 'n magneet in en uit en in en uit. En hulle vra vir jou, maar wat is die EMK wat jy produseer? Wat is die wils wat jy produseer? Want ons het gister gewys en gesien dat as jy 'n magneet en 'n solenoïd of geleier relatief tot mekaar beweeg, dan skep dit 'n wils. Okay, so ons wil weet hoeveel wils is geskep. Dan kan jy nou sien, hierso loop die draadjies. Kan jy daai sien, die draadjies wat so loop? So as ek nou net een van hierdie draadjies vat, nê? So ek vat een so draadjie so, dan sien ek die magneetveld is van daar tot daar, nê? Goed. Nou as jy by die draadjie vat, kyk na die draadjie, dan trek jy 'n 90 grade lyntjie op hom. Okay? So 'n 90 grade lyntjie lyk so. Dit word genoem die normaal. Okay, het jy hom in jou kop? So ek het die draadjie gevat en 'n 90 grade lyntjie getrek op hom. Okay? Nou kyk ek na die noord-suid, daar is die noord-suid. Okay, so daar is die 90 grade lyntjie, daar is die noord-suid. Wat is die hoekie tussen hulle? 0 grade. So daarom is my theta 0 grade die hele tyd. Okay? Want ons beweeg hom net in en uit, in en uit. Ons is nie besig om te draai soos in die boor of so nie. Okay. Goed, nou hulle sê vir jou, daar is 20 draaie. Nou wil jy kyk na die verandering in die magnetiese vloed. So, jy het die vloed aan die... Jy het die vloed aan die begin en jy het die vloed aan die einde. Dit is B mal A cos van theta, B mal A cos van theta. Okay, B is wat nou weer? B is die Tesla. Nou sê hulle vir jou, die magneetveldsterkte Tesla in posisie 1 is dit. Okay, dit is millitesla. So die magneetveld aan die begin is 0,3 millitesla. Ons werk nie in milli nie, ons werk net in Tesla. So ons maak 10 to die mag minus 3. So daai is 0,3 maal 10 to die mag minus 3. Ek gaan net 'n bietjie inzoom daar. Goed, nou soek ek, ek gaan net so lank verder lees, en sê hulle, wanneer die magneet uitgetrek word, so aan die einde, verander die veld na minus 0,2 millitesla. So die magneetveldsterkte aan die einde is minus 0,2 millitesla, weer eens, ons werk nie in milli nie, ons werk in Tesla, so maal 10 to die mag minus 3. Okay, so hier kan ek sommer dit invul, minus 0,2 maal 10 to die mag minus 3. Juffrou, hoekom sit jy nou minusse in en partykeer doen ons nie? Want hierdie goed waarmee ons nou werk is 'n skalare. En skalare het nie rigting nie. So daai minus beteken dit is negatief. Ja, negatiewe waarde. Dit vat weg. Okay. Bereken die gemiddelde, wat het hulle nog vir ons gegee? Hulle sê daar vir ons sekere sirkelvormige draadspoel het 'n radius van 0,3. Okay, so as ons nou daai A moet gaan invul, so die area, en dit is 'n sirkel, so die area van 'n sirkel, A, is pi r kwadraat. So die area gaan wees pi, en wat het ek gesê, die radius 0,3. 0,3 kwadraat. Wat kry jy daarvoor? So jy kry 0,2827 bla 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 bla. Okay, so dis van my, hier gaan maal 0,28, hier so is 0,28, ek skryf dit nou net so neer vir spasiedoeleindes, en dan die kos het ons gesê is van 0, en die kos is van 0. Hoekom het ek gesê die kos 0, kan jy onthou, prentjie?
kan net hier geteken het. Ok, en die kos van 0 is 1. So basically sê hulle jou maal met 1. So eerste antwoord is 0, kom ons maak so 8,48 maal 10 to die mag minus 5. En dit gee vir jou minus 5,6 maal 10 to die mag minus 5. Hierdie is vir Weber, ja. Maar is nog nie finale antwoord, so jy hoef nog nie eenheid in te sit. Kijk, is julle reg met my? Wat is fout, Linden? Wat verstaan jy nie? Nee, ek kan nie alles sien. Waar het ek jou verloor? Hoeveel gesê het, die eerste dag? Wat? Ek het nog niks so aangevul nie. Ja, precies. Want ek is nog besig om daai uit te werk. Hoeveel so laat? Ok. Goed? Ja. Wat moet jou oppervlak wees? Wat sê jy? Meter kwadraat. Maar dit ons hier sê 0,3 meter. So ja, so dis hoekom jy dit gekwadraat het. Daarso. En jy meter maar met meter kry meter kwadraat. En daar wat hulle vir jou gee, is nie 'n oppervlak nie. Lukas, stop dit. Is jy met my? Ok. Linden? Ek sê jy 'n draadjie, né? Sien jy? Ja? Kyk, hier sit ek 'n magneet. So, ek het nou basically wat daar is, maar net een slice. Okay, so hier is die vlak waarna ek kyk. Vlak. Ek moet so weer sny vlak. Okay. So dis wat die draadjie is, so sy normaal aan hierdie vlak is waar. Normaal is altyd 90 grade met die vlak, so sy normaal is daar. Normaal is dit 'n beeldige lyntjie, bestaan nie. Ja. Okay. So as ek die magneet so beweeg, dan is hy parallel met die normaal. So wat is die hoekie tussen die normaal en die magneet? 0 grade. Sê met my. Mag jy dit sê of nie? Ja. Ok, so ek het jou daar gekry. Dus dit daar probeer teken het. Ja. Ok, volgende stapie, waar het ek jou volgende verloor? En die tweede stap. Wat was dit? Hierdie stap. Hulle vra vir jou, bereken die gemiddeldes induseerde EMK. Dit is jou enigste formule om EMK uit te werk in die hoofstuk. So ek gaan hier skryf. Toe kyk ek, wat het ek alles? Die aantal bindings, ek het vir jou bo ergens gesê, is 20. Die verandering in die magnetiese vloedsterkte, dit gaan ons uit. Want dit is net my vergeet. So ek kon die magnetiese vloedsterkte aan die begin en aan die einde. As een formule om dit uit te werk, dit is sy formule. Ek het die ware skryf, so ek gaan vergeet. Ook hoe gaan ons stadig van die deur, want as Linda nie verstaan nie, is al ten minste 10 antwoorde om nie verstaan. Ok, so Linda, nog 'n vraag of jy het? Ek sê ook verlede, ek maak glad nie, maar ek kan nie moet dink en inneem, ek kan nie net bewag nou. Rustig en geduld af, alle geduld in die wêreld. Enige vraag. So vrou sê geweer, waar het jy dit gekry? Hoekom sê jy dit? Wat is B en A? B staan vir die vloedsterkte of die veldsterkte van die magneet. Hoe sterk is die magneet? Ok? As jy hom op een plek hou, dan sy veldsterkte die hele tyd konstant. Maar as jy hom beweeg, so sê maar ek wil hom hierso kyk. Soos my punt waar ek moet kyk. Hier gaan hy baie sterker wees as hier. So omdat hy sy magneet beweeg, het hy daar en daar verskillende sterktes. Okay. A staan vir area. En hoe groter hierdie is, hoe groter
einde, hierdie goeders is so of hier. Hoe groter die oppervlakte is, hoe groter wals gaan dit word. Okay? Die lyn en die korridor gaan gee verskillende walse. So dis kom ons ook kyk om te kyk watter wals is connected aan dit is connected aan area. So ons kyk na die area waarmee ons werk, want dit van die wals bepaal. In hierdie geval is die area konstant want die solenoïd waarmee ons werk is konstante area. Okay? Nog 'n vraag? Sê wat? Wat jy probeer die is weer vir die Jy kry, so hulle sê jy sirkel ding. So. En die draadjie gaan so is heel pad, né? Ons moet vlak waarna kyk. Oppervlakte. So die normaal is, weet jy, oppervlakte is hy 90 grade met die draad. Oppervlakte 90 grade, dat is my normaal. En beeldige lyn, bestaan. Weg. Magneetveld, dis so hy. Nee, hy beweeg so. Daar is hy. Magneetveld. Dis in my oppervlakte. Daar is my normaal. Dis is my magneetveld. Dit is albei so. So. So die hoekie tussen hulle is nog, dit is die standdruk en die van naam. Wanneer van die klant af? Wanneer jy so, wacht net gou. Magneetveld. Nee, die magneetveld is ons daar. Goed, en dis is die draad toe daar. Nee, maar sodra hy hier so, dan is hulle loodtrekking mekaar normaal en die draadjie. Dan gaan nog geen interaksie wees. En prakties verder uit. Nee, waar is die magneetveld nou? So. Okay, maar die ding is nie. Is so enige interaksie tussen hulle. Hoekom nie? Ek verstaan nie so. Hallo. Hou vas. Nee, wacht. Nu beweeg. Okay, want hierso gaan die magneetveld so. Maar hier gaan die magneetveld so. So, die twee goeders is dit is nie eers, jy weet, dis asof hulle nie eers mekaar sien. Maar sodra dit so is, dan bou hulle eintlik mekaar op. Dan sal dit aksie wees. Mag ek sê wat ek dit is? Noord en suid wat ek vir die skets gesoek het. Is die noord en die suid van die magneet. Van die magneet, van die permanente magneet, van hierdie ding. Moet dit altyd die magneet se noord en Ja, suid. ja. So jy hoef nie daar aan dit te gebruik om. Nee, want die aanding se noord en suid interact met die ding se noord en suid. So die self. En dis wat maak dat hulle gaan beweeg. Ons is nie nou daar nie, voor ons daar is by agter. Ons beweeg dit nou. So ons kyk nie nou na die hand. Nog 'n vraag. Okay, dan gaan dalk nou nog vrae kom, soos wat jy weer verstaan en weer nie verstaan nie. Okay, so kom ons nog gee die som klaar en dan gaan ons nog somme doen. Okay, so wat het ons nog gaan uitwerk? Ons het gaan uitwerk hoe groot is hierdie magnetiese vloed as jy hom instoot en hoe groot is die vloed as jy hom uittrek. Okay? En daai verskil in hierdie twee maak dat daar volts is. Okay? So ons het hom aan die begin en aan die einde uitgewerk en dis wat ons nou daarin gaan sit. So ons het hier -20 aan die einde is dit -5.6 maal 10 to the mag
wat is dit, minus 5. Jo, ek het nie genoeg spasie nie, sorry, minus 8.48 maal 10 to die mag minus 5 oor en die tyd sê hulle vir jou in 1.5 sekondes. Wat is daai 1,87 maal 10 to die mag? Dis die antwoord. Ik weet er nog niet af wat gemaakt zoals ze daar waar hij ons tekenen waar ze die is gelijk aan ons om 3 ons die Ja. Okay, goed, so jou huiswerk was gewees hierdie vraag 8, né? Ag, bladsy 8 vraag 10. Ja, sê daar. Die rangskikking van apparaat om Faraday se wet van elektromagnetiese induksie te demonstreer word hieronder getoon. Okay. Nou sê hulle vir jou stel Faraday se wet van elektromagnetiese induksie in woorde. John Marie, laat ek hoor. Ja. Met die stroombaan, né? Okay, goed. Dan volgende ene. Noem 2 maniere waarop die uitwerking op die galvanometer vergroot kan word. Kom ons stop. Galvanometer, wat in die wêreld? Galvanometer is daai. Dit is soos hy lyk soos 'n voltmeter, hy lyk soos 'n ammeter en hy wys net vir jou dat daar waals opgewek word, daar stroom opgewek word. So baie keer in hierdie geval gebruik jy al galvanometer en dan gebruik jy 'n voltmeter of 'n ammeter nie. Ek het 'n galvanometer op bo in die klas met 'n groot hout ding, dit is altyd nou te swaar om af te dra, maar hy lyk presies dieselfde as hierdie ding. Maar hy is net in die middel sy nul, sodat hy vir jou kan wys positief en hy kan vir jou wys negatief. Dis nie so die ding wat sy nul en gaan sien. Basically alles. Goed, so hoe kan ons die uitwerking in jou kop uit die ding voltmeter of ammeter? Hoe kan ons daar uitwerking wat ons produseer groter maak en wees? Kyk net die ding. Wat kan ons verander in hom om groter maak te wees? Meer draaie, meer windings. Wat nog, Linden? Kan die ja, kan 'n groter magneetpad, ja, ag nee, groter magneet, groter solenoïd, ja. Frederik? Sterker magneet, ja, maar is nog iets wat makliker is eintlik. Xavier? Die kan hom vinniger vinniger beweeg. So as ek hom hierso het. En Lukas. Okay. Sien, ek wil almal nog so hierdie kan jy sien. Okay. As ek probeer. Okay, so as I go start
groter uitwerking gaan hê. Kyk, so meer binne en vinniger beweeg, groter oppervlakte, sterker magnete. Ja. Okay. Volgende sê hulle vir jou. 'n Spoel met 'n oppervlakte van soveel word so gehou dat die as met die rigting van die magneetveld met 'n sterkte van 0.4 Tesla saamval. Skrikkelike fancy Afrikaanse bewoording. Hulle sê dit vir jou. Jy sit die spoel so met 'n magneetveld dat die magneetveld vir jou gee 0.4 Tesla. Menende waar jy met jou spoel is, en magneet, dit wat hy ervaar as gevolg van die magneet is 0.4 Tesla. So hier gaan hy sterker Tesla hê. Hierso swakker Tesla. Kyk. En sê dit vir, bereken die magnetiese vloedkoppeling. Bereken die magnetiese vloedkoppeling. Okay, 10.2.1, ek's net besig. Daai magnetiese vloedkoppeling is daai sirkeltjie met die streepie deur. En sy formule is BA cos van theta. Okay, so jy het jou 0.4 Tesla, jou area van 0.6. Nou het hulle nie vir jou 'n rigting, 'n hoekie gegee nie. Okay, as hulle nie so vir jou gee nie, ek het net gekyk wat se jaar was hierdie gewees, 2015, dit was way back in the day, maar as hulle nie vir jou gee nie, dan kan jy dit aanvaar as kos van 0 grade, soos wat hy hier is. Daar is jou draadjie, daar is jou magneet, okay, so as jy kyk na jou draadjie, daar is jou normaal, en jou magneetveld is daar, so tussen jou normaal en jou magneetveld is dit 0 grade. En wat het jy gekry, Dian? 0,24 Weber. Okay, dan 10.2.2 sê hulle vir jou, ten einde 'n EMK van 9 volts te lewer, word die oppervlakte van die spoel met die as wat met die rigting van die magneetveld saamval in 2 minute van soveel tot soveel gehalveer. Bereken die getal windings in die spoel. Okay, goed. Hulle praat van volts, hulle praat van windings, hulle praat van al die goeders. So kom ons kyk net gou vinnig, ons het nou EMK is minus en die verandering in daai oor die verandering in tyd. Kom ons check gou, wat het ons? Ons sê daai moet 9 volts wees. Hulle vra vir jou daai vraag, hoeveel windings moet daar wees? Hulle sê vir jou die area verander, menende hierdie ding verander, menende as daai verander gaan hierdie hele ding verander, né? Okay, so ek moet hom eintlik eers gaan uitwerk. Ons het hierdie gehad van 0.6. Nou moet ek hom eers gaan uitwerk. Ek gaan net hierbo gaan uitwerk. BA cos van theta. Daai het nie verander nie, sê hulle vir jou. So jy het nou 0,3 cos van 0 grade, so dit gee vir 0,12. Né? Wat is fout? Daai het nie verander nie, jou Tesla het nie verander nie. Hulle het vir jou gesê het verander van 0.6 na 0.3. So ek het net sy magnetiese vloedkoppeling gaan uitwerk. Wat het vir 0.4? Ekso. Want hulle het nie vir jou gesê die magneet verander nie. Okay. So ek het hierso is 9 minus en hierdie is 0,12 minus 0,24. Want is finale minus begin en 2 minute, ons werk nie in minute nie, ons werk in sekondes. So maal met 60. En dan kry jy dit om te wees. Ek glo jou. $9,000 windings. Nog eens gaan? Ja.
Ja, oké. Ek sukkel nou. Oké, ag jy nou help daarmee. Goed. So wat ek wil hê jy moet vir my nou doen en as jy nie klaar kry nie, gaan dit huiswerk wees. Is op bladsy 9 vraag 9 en op bladsy 10 vraag 11. Bladsy 9 vraag 9, bladsy 10 vraag 11.